Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics. Goeiemôre. Die skole begin woensdag, wat beteken dat 'n klomp van ons weer moet begin kosblikke inpak, nie net vir die kinders nie, maar vir die hele gesin, want die vakansie is verby. Ek gaan vandag 'n baie lekker Tina viskoekie of dan nou 'n Tina koekie maak. Ons het al baie oor kosblik idees gesels en die beginsel vir my is dat 'n mens moet kyk wat kan jy voorberei, miskien vir aandete of in jou kas hê wat dit vir jou makliker maak sodat dit nie vir jou 'n beslommernis is om 'n gesonde kombinasie van bestanddele en 'n vullende en voedsame kosblik te pak nie. In Cooking from the Heart se tweede resepteboek is daar 'n klomp wenke en idees om dit vir jou prakties en maklik te maak. Hou dit kleurvol. Dis 'n baie maklike manier om dit reeds veelsuidig te hê en iets uit elke voedselgroep in te pak. Moet ook nie elke dag dieselfde goed inpak nie, want groot mense en kinders raak nogal maklik verveel daarmee en is dan wanneer daai kosblikkie terugkom onaangeraak ten spyte van al jou moeite. Gebruik ook elemente wat jy miskien vir aandete gehad het soos 'n gaar mielie of slaai bestanddele. Hierdie tyd van die jaar is daar nog baie lekker vrugte ook in seisoen wat jy kan deelmaak daarvan. En dan is dit belangrik dat 'n mens 'n gesonde olie ook inpak. Daarvoor kan jy neute of avokado of miskien selfs die olie waarmee jy die viskoekies gaan braai kan ook 'n deel wees daarvan. Nog 'n belangrike wenk vir 'n kosblik is dat jy moet water inpak. Veral in die somer, wanneer dit so warm is. Nou, 'n kind se tas word baie maklik 'n loodswaar stuk gewig wat hulle moet saamsleep. So as jy dit prakties wil maak, pak een van Hylo se baie mooi nuwe kleurvolle botteltjies in vir 'n kind en kies vir hulle die kleintjie, want dit is ligter vir hulle om saam te dra. En die ander voordeel is, die bottels is hervulbaar. So die kind kan self by die skool hom weer volmaak en hy hoef nie amper 'n kilogram saam te dra in water nie, maar 'n kleiner hoeveelheid. Nog 'n wenk is om die water te vries. Nou hierdie botteltjies het 'n verwyderbare rekkie. As jy hom volmaak tot omtrent by die boonste rekkie en dan vries, dan is die water koud. Dit kan sommer die kosblik koud maak en is lekker vir 'n kind om op 'n warm dag te drink. En daar's min dinge wat jou dors les, soos koue water. En dit is ook sommer ons uitdrukking vir vandag, om jou dors te les, is so 'n mooi Afrikaanse manier om te sê dat iets wat jy drink, daai absolute behoefte aan vloeistof bevredig. En dit is ook die woord wat die ATKV hierdie week vir ons borg. So as jy miskien by 'n ATKV oord gaan vakansie hou, sorg dat jy jou waterbottel saamneem as jy daar om die swembad gaan kuier, veral op 'n warm dag. Maar kom ons kook 'n bietjie. In hierdie bak het ek 2 blikkies Tina wat gedreineer is. Ek verkies om die Tina in sout water te gebruik, maar enige een is heeltemal aanvaarbaar, selfs die wat in olie ingemaak is. En dan het ek koekmeel, jy sou selfs volkoringmeel kon gebruik. Bakpoeier maak dat die koekie lekker lig is. En dan suurlemoensap, bladjang, jy sou selfs 'n bietjie tamatiesous kon gebruik, maar onthou dat dit dan die kleur van hierdie mengsel gaan verander, want hier is nie tamatie in die vis soos wanneer jy byvoorbeeld sardyne gebruik nie. 'n Gekapte ui of 'n helfte van 'n gekapte ui met 'n klein bietjie knoffel is baie lekker om dit geur te gee. En dan gebruik ek mayonnaise, omdat die vismengsel nie tamatie by het nie. Nou, wanneer 'n mens mayonnaise koop, moet jy baie mooi oplet na die etiket en seker maak dat daar nie te veel selfs suiker en preserveermiddels en onnodig baie sout in is nie. So kies 'n produk wat jy weet wat daarin is en onthou dan dat wanneer jy dit gebruik, jy juis nie te veel sout in jou mengsel moet sit nie. So hierdie bestanddele gaan jy dan nou alles bymekaar deurmeng en ek gaan ook melk ingooi, 2 eiers en dan die hele mengsel verder geur met fyn gekapte agurkies. Jy sou selfs fyn gekapte kappertjiesaad kon gebruik, want dit word ook in 'n souterige mengsel ingemaak. En dan natuurlik vars gekapte kruie. Dit is vir my altyd 'n bestanddeel wat feitelik aan enige gereg 'n baie lekker vars geur gee. En hoe meer vars bestanddele 'n mens kan gebruik, hoe makliker is dit om te weet dat jy wel ook 'n gesonde bestanddeel deel maak van jou etes. Hierdie viskoekies gaan jy dan nou in 'n dun laagie olie oor 'n matige temperatuur braai. Ek gaan dit doen terwyl julle terug gaan ateljee toe en dan as ons net nou weer saam kuier in my kombuis, gaan ek die kosblik pak en so 'n bietjie verder gesels oor dit wat dit prakties maak vir die ma en lekker maak vir die persoon wat die kosblik gaan eet. Ons sien mekaar net nou weer.
Welkom terug in die kombuis. Armand, my seun, gaan saam met my 'n kosblik vir homself bak vandag met van die Tina koekies en dan ook 'n paar ander vars bestanddele. Nou Armand, as ek nou vir jou hier van die goed laat inpak vandag vir 'n kosblik, wat van die elemente is vir jou lekker? Ek weet jy's baie lief vir 'n viskoekie. Ja. Hoekom is 'n viskoekie vir jou so lekker? Want dit smaak vir my baie lekker en dit is iets wat jou baie vol maak, so jy hoef nie hoop en hoop daarvan te eet nie. Goed, so kom ons pak vir jou so 4 of 5 van daai viskoekies in die bakkie. En dan het ek gaar mielies. Nou, 'n ander manier om kosblik pak vir jouself maklik te maak, is om seker te maak dat jy elemente wat jy miskien vir aandete gebruik het, deel te maak van die kosblik. Selfs hierdie hele kosblik kon gisteraand se ete gewees het. Nou, jy is baie lief vir 'n mielie en dit is iets wat jy sommer kan loop en eet. Jy hoef nie te gaan sit met 'n bakkie nie. So kom ons pak vir jou 2 van hulle in. As jy byvoorbeeld 'n kind het wat nie daarvan hou om 'n mielie so van die stronk af te eet nie, of wat nie omgee om te gaan sit met 'n bakkie nie, sal ek baie maklik, en ek het dit inderdaad ook al heel wat kere so gemaak vir my dogter, is om die mielie af te sny en dan met die vars bestanddele vir haar 'n klein slaaitjie te maak. As 'n mens 'n bal wil skop, dan wil jy kan rondhardloop, dan is dit makliker as jy iets in jou hand kan neem. So jy is nie baie lief vir soetrusie nie, ons gaan nie vir jou daarvan inpak nie. Maar ek weet jy is baie lief vir druiwe. Ja. So jy kan dan vir jou 'n vrug hier inpak. Kom ons breek vir jou 'n trosie druiwe af. O, is dit 'n lekker grootte. Ja. Trek hom maar net. Dit is uit. So daar is vir jou reg. En dan hou jy ons ook van 'n vars tamatie. So jy kan vir jou so 1 of 2 van hierdie tamaties inpak. Kies vir jou 'n kleur. Pak dit in. Kan ek 13 vat? Ja, dis reg. En dan is dit ook belangrik om 'n gesonde olie deel te maak van die kosblik. Nou, ek het hier 'n paar neute wat ons dan nou in 'n bakkie gaan sit. Want dis ook iets wat 'n kind of as deel van sy maaltyd kan geniet of later as 'n peselhappie kan geniet saam met die res van die elemente in die kosblik. So daar is nou vir jou 'n baie lekker kleurvolle kosblik. Ons gaan hom so lank daar neersit. Soos ek net nou gesê het, jy kan dan nou al die ander elemente wat ek nou vir Armand apart ingepak het, kan jy 'n slaaitjie van maak vir iemand wat dalk nou dit wil hê, of 'n groot mens is dalk lus vir 'n slaai as deel van 'n ete. Skink sommer 'n lekker skeet olyf of avokado olie oor in plaas van 'n swaar slaai sous en gebruik dan nou die seisonale vrugte wat ook beskikbaar is. Hierdie resep en 'n klompie wenke om kosblik pak maklik te maak, gaan op my webwerf wees, so loer gerus daar. Ek hoop jy geniet jou viskoekie kosblik. Ja, dit lyk baie lekker. En dankie dat jy saam met my gekuier het. Ek gaan jou binnekort weer nooi om saam met my 'n kosblik te pak. Dankie. Geniet die res van julle week. Ons gesels volgende week weer. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Farmer Dynamics.